Ons het tot dusver heel wat gepraat oor God se begeerte om die mens te beloon vir verskillende dinge en ons het heel wat na hierdie dinge verwys. Maar van vandag af wil ek graag saam met jou stap deur die woord en kyk na die geskenke wat hy vir ons wil gee. Nou ons weet dat 'n geskenk iets anders is as 'n beloning. 'n Beloning is eintlik iets wat jy verdien. Terwyl 'n geskenk die guns van iemand is, soos in die geval van God. Ek verstaan dat guns daardie dinge is wat ons kry sonder dat ons dit verdien. Byvoorbeeld, ons kry vergifnis maar uit genade. En tog weet ons dat vergifnis nie iets gratis is nie. Dit is nie goedkoop nie. Trouwens, Jesus het met sy lewe daarvoor betaal. Jy moet sterf en dan Christus volg. Aan die ander kant is guns iets wat jy kry sonder om dit enigsins te verdien. Jy weet, tussen ons as mense hoor ons dikwels iets soos "no good deed goes unpunished". Met ander woorde, dit darf nie jy doen vir iemand 'n guns nie. Ergens gaan dit vir jou 'n probleem veroorsaak. En iemand anders het ook gesê die duurste ding is dit wat jy verniet kry. Wanneer ons egter met die Here te doen het, het ons met 'n regverdige, liefdevolle God te doen wat vir ons geskenke uitdeel. Ek dink nie ons sal ooit weet presies wat alles hy vir ons gee nie. Ons gaan in die volgende ruk bietjie kyk na hierdie geskenke en ek nooi jou om saam met my te stap en net dit te geniet om te sien hoe goed God vir ons is. Loop mooi.